Kom in hierdie posisie in. As jy beginner is, volg asseblief vir Maret. Dis 'n makliker oefening, want dit is 'n redelike gevorderde beweging wat ons nou gaan doen. Kom in die plankposisie, maar op jou hande. Ons bring een been in, een been in. So jy draai effens skuins en jy bring hom na jou skouer toe. Hy werk jou obliques en jou maagspiere en jou rugspiere en jou bene. Moenie jou boude gelig hou nie. Jou liggaam is reguit soos 'n plank. In, uit, in, uit. Ons gaan 5 stasies doen en ons gaan dit 2 keer deur doen. Hierdie is die eerste keer wat ons dit gaan doen. Nog 3, 2 en 1. Goed, kom op jou elmboog, nog steeds in die plankposisie. Hou hom daar. Hou hom daar. Hou jou maag ingetrek en voel hoe die maagspiere werk. En ons gaan op en af. Selfde kant toe. Op en af. Hy werk baie op jou obliques en jou sye en jou muffin tops. En op en af. En lig. En af. Nog 2. Moenie hierdie oefening probeer as jy 'n beginner is nie. En 1. En ander kant nou. En lig. En af. En op. As jy beginner is, doen jy wat Maret doen. Sy werk haar maagspiere en haar muffin tops met 'n gewiggie oor kruis. 4. Terug. Hou jou maag hard. 3. Terug. 2. En laaste een. Op en af. Goed, kom ons lê op die grond. Vat jou gewigte, beginners sonder gewigte. Werk die maagspiere nog steeds. Bene in die lug, hande in die lug. Strek en op. En af. En op. Werk jou boonste maagspiere en die onderste maagspiere. Omdat jy jou hand bo jou kop laat gaan, werk die maagspiere bo harder en omdat jy jou been laat sak, werk jou onderste maagspiere harder. Op. Nog 3. Op. 2 en 1. En op.